Die boek van Prediker. Dis deel van die Bybel se wyseitsliteratuur. En dit begin met hierdie sin: Die woorde van Koheleth, die seun van Dawid, koning in Jeruselem. Nou in Hebreëus beteken die woord Koheleth iemand wat mense bymekaar maak. En in hierdie geval is dit om te onderrig. So dit word dikwels in Afrikaans as leermeester vertaal. En daar word gesê: Die leermeester is 'n seun of nakommeling van koning Dawid. So daar is verskillende sieninge oor wie hierdie figuur kon gewees het. Baie dink dit verwys na koning Salomo. Ander dink dit is miskien een van die latere konings uit Dawid se nageslag. En nog ander dink dat dit eintlik 'n latere Israelitiese leermeester is wat die Salomo persona aangeneem het as 'n onderrighulpmiddel. Watter een van hierdie sieninge ook al reg is, Die belangrikste om te besef is dat die leermeester 'n karakter in die boek is, dat hy iemand anders is as die skrywer van die boek wat anoniem bly. So ons hoor wel die meeste van die tyd die stem van die leermeester in die boek, maar dis eintlik 'n ander stem, die skrywer, wat ons in die eerste sin aan die leermeester voorstel. En dan aan die einde sluit hy die boek af deur alles op te som en te evalueer wat die leermeester pas gesê het. So die skrywer is iemand wat wil hê dat ons alles moet hoor wat die leermeester sê en wat ons dan help om dit te verwerk en ons eie gevolgtrekkings te maak. So wat sê die leermeester? Wel die skrywer som die leermeester se boodskap heel aan die begin en aan die einde op. En dis hewel. Hewel. Alles is net hewel. Nou meeste Engelse Bybels vertaal hierdie woord hewel as betekenisloos. Maar dit vang nie heeltemal die kern van die idee vas nie. In Hebreëus beteken hewel letterlik damp of rook. En die leermeester gebruik hierdie woord 38 keer in die boek as 'n metafoor om te beskryf hoe die lewe eerstens tydelik of verbygaande is, soos 'n rookwolkie. Maar tweedens ook hoe die lewe 'n raaisel of 'n paradoks is. Soos rook, lyk dit solied, maar as jy dit probeer vasgryp, is daar niks. Daar is soveel skoonheid of goedheid in die wêreld, maar net as jy dit geniet, gebeur iets tragies en lyk dit asof dit alles wegvaai. Wel, ons almal het 'n sterk gevoel van geregtigheid, maar daar gebeur heeltyd slegte dinge met goeie mense. So die lewe is konstant onvoorspelbaar is onstabiel soos in die leermeester se woorde om agter die wind aan te jag hewel nou dis nogal depressief so waarom sê hy al die dinge die skrywer se basiese doelwit is om al die maniere uit te wys waarop ons probeer om betekenis en doel in ons lewens in te bou buite in god en hy laat die leermeester dit ontleed so die skrywer dink ons belê die meeste van ons tyd energie en emosie in dinge wat uiteindelik geen blywende betekenis of belang het nie. En hy laat die leermeester ons 'n harde les in die werklikheid gee. Jy kan dit die duidelikste in die openings en slot gedig te sien wat eerstens op tyd fokus en dan op die dood. So die leermeester sê, jy kan jou hele lewe spandeer om te werk en te presteer omdat jy dink dit maak jou lewe betekenisvol. Maar jy moet eintlik stop en dink aan hoe die tyd verbygaan. Vir al die menslike moeite wat in die wêreld plaasvind, verander niks eintlik nie. So ja, ons ontwikkel tegnologie en bou nasies wat verrys en val. Maar gaan klim 'n berg en kyk of dit omgee. Dit was lank voor enige een van ons daar en dit sal lank na ons daar wees. Ek meen, oor 100 jaar gaan niemand jou of enige iets wat jy gedoen het onthou nie. Maar daardie berg, dit sal steeds daar wees. En die oseaan sal nog steeds op die strand breek en die son sal steeds opkom en ondergaan. En so sal tyd uiteindelik jou en my en alles waarvoor ons omgee uitwis. En asof dit nie ontmoedigend genoeg is nie, kan die leermeester ook nie opop op praat oor die dood regdeur die boek nie, maar veral in hierdie gedig naby die einde. Hy sê dood is die groot gelykmaker. En dit maak die meeste van ons daaglikse aktiwiteite betekenisloos. Dit versin die wyse en die dwaas, die rye en die arme. Maak nie saak wie jy is nie, wat jy gedoen het nie, goed of sleg, ons gaan almal sterf. En dis onvermydelik. So met hierdie twee idees in gedagte, gaan die leermeester aan om al die aktiwiteite en valshoopte oorweeg waarin ons ons lewens belê om betekenis en belang daarin te vind soos rykdom of loopbaan of sosiale status of plesier. So jy dink om hard te werk gaan die lewe die moeite werd maak. Dink aan die stres en tol wat dit van jou gaan eis. Al die angstigheid en die slaaplose nagte. En teen die tyd wat jy uiteindelik 'n bietjie rykdom verdien, gaan jy in elk geval te oud wees om dit te geniet. En dan teen die tyd dat jy dit vir iemand anders te wil nalat. Is hulle dalk nie iemand wat omgee oor enigiets wat jy gedoen het nie? Of miskien dink jy plesier sal vir jou die lewe die moeite werd maak. Gaan daarvoor, leef vir jou vakansies, leef vir jou naweekpartytjies. Maandag kom altyd. Hevel. Hevel. Alles is uiters hevel. So waarvoor pleit die leermeester dan? Dat ons suiwer hedoniste of relativiste raak? Wel nee. Dit sou ook hevel wees. Die leermeester erken die idees van die spreuke dat deur in die wysheid en vrees van die Here te leef regtig voordele inhou. Oor die algemeen sal die lewe waarskynlik vir jou beter gaan. Sien, die probleem is dat selfs om in die wysheid en vrees van die Here te leef ook hywel kan wees, want dit waarborg nie 'n goeie lewe nie. Goeie mense sterf tragies en aklige mense lewe lank en voorspoedig. Daar's net te veel uitsonderings en daarom is selfs wysheid hewel. Weerens nie betekenisloos nie, maar 'n raaisel. Wysheid werk nie altyd soos wat jy verwag dit moet nie. So wat is nou die pad vorentoe te midde van al hierdie hewel? En hier, op 'n vreemde manier, ontdek die leermeester die sleutel tot ware genot van die lewe onder die son. Dis om hewel te aanvaar. Dit is ondererken dat alles in jou lewe heeltemal buite jou beheer is. Ongeveer 6 verskillende kere, tydens sommige van die moeilikste oomblikke in sy monoloog, praat die leermeester oor die gawe van God wat die genot is van eenvoudige goeie dinge in die lewe, soos vriendskap of familie, 'n goeie maaltyd of 'n sonnige dag. Jy kan nie hierdie dinge beheer nie. Jy word dit sekerlik nie gewaarborg nie, maar dis wat dit so mooi maak. Wanneer ek 'n houding van totale vertroue in God aanneem, maak dit my vry om eenvoudig my lewe te geniet soos ek dit werklik ervaar en nie soos ek dink dit behoort te wees nie. Want selfs my verwagtinge oor hoe die lewe behoort te wees, is uiteindelik hewel. Hewel. Alles onder die son is absoluut hewel. En so kom die leermeester se woorde tot 'n einde. Nou hier aan die einde praat die skrywer weer en hy bring alles tot 'n gevolgtrekking. Hy sê dis baie belangrik vir ons om die leermeester se woorde te hoor. Hy vergelyk dit met 'n skaapwagter se staf met 'n prikker, 'n skerp punt wat kan seermaak as dit jou steek. Maar hy sê die leermeester probeer jou prik om jou in die regte rigting te laat beweeg na groter wysheid. Die skrywer waarsku dat jy eintlik die leermeester se woorde te ver kan vat en dat jy jou hele lewe in boeke kan deurbring op soek na die antwoord op lewe se eksistensiële vraagstukke. Moenie probeer nie sê hy. Jy sal nooit daar uitkom nie. En so, in plaas daarvan, bied die skrywer sy eie gevolgtrekking en dit is: Vrees God en onderhou sy bedele. Dit is die ganse taak van mense. Want God sal elke daad oordeel elke versteekte ding, goed of kwaad. En so dink die skrywer dis goed dat die leermeester jou valse hoop uitdaag en jou herinner dat tyd en dood die meeste van die tyd die lewe heeltemal buite ons beheer maak. Maar wat die lewe ware betekenis gee, is die hoop op God se oordeel, die hoop dat God eendag al die hewel sal opklaar en ware geregtigheid na ons wêreld sal bring en dis daardie hoop wat 'n lewe van eerlikheid en integriteit voor God behoort te dryf ten spyte daarvan dat ek verward bly oor die meeste van die lewe se geheimnisse en dis die wysheid van die boek van prediker